Goeiedag en welkom by Agri Afrika se stalletjie hier op Nampo. Ons wil graag vir ons nuwe produk wat ons op Nampo bekendstel, die Crostel. Eerstens is die Crostel is ontwikkel deur ons. Ons het baie kliënte gehad wat vir ons gevra het dat hulle 'n masjien soek wat jou vertikale bewerkings kan doen, minimum bewerkings kan doen en konvensionele bewerkings kan doen. So ons het toe die masjien ontwikkel wat ons noem die Legend Crostel, dis waar die naam vandaan kom. Hy cross oor van vertikale bewerkings tot en met konvensionele bewerking. Waaroor die level indicator gaan is om jou masjien so parallel moontlik te maak, so die masjien kan hidrolies uit die kajuit uit vorentoe en agtertoe dan verstel. Die grootste feature op die masjien, dis 'n 22 duim gekurfde skottel, ons noem dit die riser skottel. Die masjien het 'n werksdiepte tot en van 0 tot en met 225 mm. Die grade van die masjien kan verstel en dit is hoe ons cross tussen konvensionele bewerkings na minimum tilbewerkings en nou tilbewerkings. So wanneer mens die skottelhoek teen 'n 0 grade het, sal mens jou reste sny en meeste van dit bo op die grond los. En dan ons kilowatt vereiste op die masjien afhangende van grondomstandighede so tussen 10 en 12 kilowatt per voet.